Hallo uitsaammaatjies. Vandag leer ons van Hemelvaartdag. Jesus het opgevaar hemel toe. Kom ons kyk. Lank terug het Jesus se vriende saam met hom op 'n berg gestaan. Hulle was baie lief vir Jesus en het graag na hom geluister. Jesus het vir hulle gesê: "Moenie bang wees nie, ek sal altyd by julle wees." Toe gebeur iets wonderlik. Jesus het stadig op gegaan in die lug. Sy vriende het groot oë gemaak en opgekyk terwyl hy tussen die wolke verdwyn. Toe het twee engele vir hulle gesê: "Jesus leef en eendag sal julle hom weer sien." Al kon hulle hom nie sien nie, het hulle geweet Jesus is lief vir hulle en hy is altyd naby. Maats, kom ons klim saam. Op, op, op. Kan julle help om die wolkiespad te volg? Hier is ons eerste wolkie. Jesus het vir ons baie lief. Hy het vir ons aan die kruis gesterf. Sy liefde bly vir altyd in ons harte. Kom ons klim op, op, op na die volgende wolkie. Die disippels het na die hemel gekyk. Hulle het geweet Jesus gaan na 'n spesiale plek. Jesus beloof hy sal eendag terugkom. Kom ons klim op, op, op na die volgende wolkie. Jesus het opgevaar hemel toe. Hy is nou by God in die hemel. Maar Jesus kyk na ons en is altyd by ons. Daar sy uitsaammaatjies, nou weet jy wat is Hemelvaartdag. Sien julle weer vir ons volgende storietyd. Tata!